Die volgende artikel is uit die Suid-Kaap Forum en dit is geskryf deur Johan Victor. Die opskrif van hierdie artikel is Kersfees skoenboks. Nou, hy sê maak 'n verskil in 'n kind se lewe en neem deel aan die Kersfees skoenboks projek. Nou, ons ken hom beter in Engels as die Santa Shoebox. Daniel Franken, bestuurder van Pep Stores hier in Stilbaai, se jaarlikse skoenboks projek is volstoom aan die gang, maar daar is nog 'n paar kinders wat bokse kort. Hy sê almal van ons kan 'n verskil maak, ongeag hoe groot of hoe klein. Nou hy sê help my om hierdie wonderlike projek weer 'n groot sukses te maak en ons maak saam 'n verskil in die gemeenskap. Daar's twee opsies indien iemand iets wil skenk. Die eerste is hy voorsien aan jou die naam en ouderdom van 'n kind en jy kan selfs die items kom koop, pak en versier. Of jy kan 'n boks skenk teen R300 elk. Hy koop dan al die nodige items aan wat in die boks moet wees en versier die boks namens jou. Nou die volgende items moet in elke boks wees: klere, byvoorbeeld 'n hemp en 'n broek en 'n rokkie vir die dogters, 'n waslap, seep, tandepasta, tandeborsel, speelgoed en lekkers dan. Daniel sê ook dat jy welkom is om iets ekstra in die boks te pak, byvoorbeeld onderklere of 'n hoedjie, solank dit pas by die boks. Nou jy kan dan ook kontak maak met hom op die volgende nommers. Jy kan vir hom skakel by 028 754 2603 of jy kan dan ook vir hom 'n WhatsApp stuur na 061 210 1046. Radio Fynbos.